Als God naar ons kijkt, wil hij so graag hê ons moet gelukkig en vreugdevol en een leven met blijdschap sal hê. Goeienaand, baie hartelijk welkom bij ons weekse Elke Dag met Jesus. Ek is so blij jy het weer ingeskakel en ons is opgewonden met dit waarmee die Here bezig is. Ek is so blij jy is gereed om je hart oop te maak voor dit wat die Here vanavond in jou leven wil verrig. Kom ons sluit ons oor, dan vraag ons die Here om door sy Heilige Gees vanavond baie speciaal met ons te praat. Kom ons bid saam. Here, wat een voorreg om te weet dat U is Immanuel, God met ons. Here, U is die Here wat ons hoor, en U hoor vanaand die nood en die behoefte van elkeen. En ek wil bid, Here, dat U deur U Heilige Gees saam met elkeen sal wees. Mag U Gees vanaand te volmaakte werk doen, in Jesus naam. Amen. Ons is bezig om te praat oor die evangelies van Jesus Christus, want ons is op een pad waar ons elke dag saam met Jesus loop. En ons kyk naar die woord, die evangelies, om vir ons te leer hoe Jesus geleef het terwijl hij hier op aarde was, hoe hij die voorbeeld vir ons gestel het, zodat ek en jij in sy voetspore kan stap. En vanavond wil ek graag met jou kom praat oor, Here, leer ons bid. En ons gaan kyk na Lukas hoofstuk 11 van vers 1. Hoor wat sê hierdie gedeelte vir ons. Hy sê, Jesus was ergens op een plek bezig om te bid. Toe hy klaar was, sê een van sy disciples vir hom, Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy volgelinge geleer het. En hy sê vir hulle, wanneer julle bid, sê dan, Vader, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Gee ons elke dag ons dagelikse brood en vergewe ons van ons sondes, want ons vergewe ook elkeen wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie. Verder sê hy vir hulle, sê nou, een van julle het 'n vriend, en jy gaan in die middel van die nag na hom toe en vra, vriend, leen my bietjie 3 brode. Vriend, leen my bietjie 3 brode. Hierdie is 'n besondere gedeelte. Almal van ons ken dit. En hierdie eerste paar verse van Lukas 11 het Jesus vir sy disippels die baie bekende Onse Vader geleer. Daardie Onse Vader gebed word weer nuut vir hulle gemaak. Nou vertel hy vir hulle van hierdie denkbeeldige verhaal oor 'n gelowige gebed. Die indruk wat een mens kry, is dat een van sy disciples moes vir hom gevra het, of het regtig die moeite werd is om te bid, aangesien sy gebede nie altyd beantwoord word nie. As jy al met diezelfde vraag vanaand al geworstel het, as jy met diezelfde vraag in jou hart rondgeloop het, sal hierdie verhaal van Jesus nuwe geloof in jou hart kom wek. Mag die Here deur sy Gees niets iets in jou binneste wek. Nuwe geloof, nuwe vertroue in die Here. Hierdie gedeelte sê, 'n vriend wat na 'n vriend toe gaan. So moet ek en jy daaraan dink wanneer jy in die gebed na die Here toe gaan. Wanneer jy tot God bid, gaan jy nie na 'n vreemdeling toe nie. Jy gaan na jou vriend. En vriendskap spreek van welwillendheid. Vriendskap spreek van genade. Hierdie man het sy vriend weliswaar 'n bietjie ver gestretch om 'n man darm in die middel van die nag te gaan opklop vir 'n stukkie brood. Maar hoe wonderlik om te weet dat die middernag vir die Here nie 'n ongemaklike uur is nie.
en dat hij niet slaapt nie, en dat ons om niet kan plan nie. Die psalmelis het toch lang al gesê, daarom psalm 121 vers 4, waarlik, die beskermer van Israël slymer nie in nie en hy slaap nie. Hy slymer nie en hy slaap nie. Die beskermer, die God wat ek en jy dien, wat ons in hierdie verhaal ook tref, is dat alhoewel hierdie man een geringe behoefte gehad het, alhoewel hy met hierdie geringe behoefte na sy vriend toe kom, was hy concreet, hy was specifiek. Hy vra vir 3 brode. Nou, dit was seker van hy typische plat Joodse broodjies. Onthou daarmee, geen nood is vir die Here te klein nie, geen nood is te gering nie, geen nood is te min nie. Jy pla die Here nie daarmee nie. En wees gerus, ek wil jou vanaand kom aanmoedig. Wees specifiek wanneer jy jou beste, na jou beste vriend toe gaan met al jou versigtinge. Wees specifiek, wees concreet. Onthou, jy pla nie die Here nie, want hy slymer of slaap nie. Lukas 11 vers 6 en 7 sê, want een vriend van mij wat op een reis is, het by my aangekom en ek het niks om vir hom voor te sit nie. En die ander antwoord van binnen af, moet my nie lastig val nie. Die deur is al gesluit en ek en my kinders is al in die bed. Ek gaan nie opstaan om dit vir jou te gee nie. Jesus gebruik hier eindelijk die uiterste voorbeeld om ons te kom verseker dat God meer vir jou en my voel as ons beste vriend. Hierdie man wat om middernag opgeklop word om vir so eenvoudige versoek is toch genoeg rede om enige mens om te krap. Eindelijk sal jy bewolk raak. Een mens moet vooral die praktische implicaties van so middernachtelike versoek verstaan. Die mense van die tyd en die kultuur het hoofsakelik in een vertrek huisies gewoon, amper soos in die traditionele Afrika context. Hulle het op dun matrassies geslaap, opgestop met gras of hooi. In die ochtend is het opgerol, een kant gebare, zodat hulle die hele vertrek in die dag als een leefvertrek kon gebruik. In die aand het, is elke een sy matrasse weer opgerol, die mense het gewoonlik baie vroeg gaan slaap in die tyd, want daar was mos nou nie elektrisiteit nie. Wanneer elke een dan sy le in die vertrek gekry het, is die deur sy grendel toegeskuif, die lampie is doodgeblaas en daar stilte. Dit was dus een ijslijke gedoente om die deur daarna vir iemand te gaan oopmaak en brood in die hande te kry, vooral in die middernacht, wanneer al die kinders groot en klein reeds geslaap het. Gaan wonder dat die man binnen vir daar die vriend sê, moet my nie lastig val nie, die deur is al gesluit en ek en my kinders is al in die bed. Jesus wil vir jou en my kom die versekering gee, dat ons God hoegenaamd nie kan pla wanneer ons bid nie, en dat hy meer vir jou en my omgee as ons loyaalste vriend. Is het nie wonderlike nuus nie? Ons gedeelte gaan verder in vers 8 en hy sê, ek sê vir julle, al sou hy nie opstaan om dit vir hom te gee, omdat hy sy vriend is nie, sal hy opstaan en om alles gee wat hy nodig het, omdat hy hom nie skaam om aan te hou vra nie. Ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek, kry, en elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Is daar een pa onder julle, wat as sy seun vir hom 'n vis vra, vir hom 'n slang sal gee in plaas van 'n vis? Of as hy 'n eier vra vir hom 'n skorpioen sal gee. Jesus kom leer eintlik hier vir sy disippels oor gebed, oor die hart van God. Hy kom leer eintlik vir sy disippels oor die welwillendheid van die Here. Hy gee hier 2 redes waarom hierdie vriend se versoek beantwoord sal word. En die tweede rede is eintlik nog sterker as die eerste een.
Eerstens is daar die kwestie van vriendschap. Vrienden gaan uit hulle pad uit om mekaar te helpen. Jij kan een ware vriend, kan je toch vertrouwen. Jij kan een ware vriend, van hom kan je meer verwachten als van enig iemand anders. Als hierdie vriend sy geringe verzoek op zo'n so moeilijke tijd toegestaan is, door een onwillige vriend, wat hier in slaap was, hoeveel te meer kan ek en jij niet met vrijmoedigheid en volharding naar die Heere toe gaan nie? Onthou, die Heere is baie liever voor ons als enige aardse vriend. Maar, sê die Heere, daar is nog een rede, selfs een sterker een als die eerste een. Waarom hierdie man sy ontydige verzoek verseker toegestaan sou word? En dit was hierdie man, hierdie vriend, sy onbeskaamdheid. Hy het hom nie geskaam om aan te hou vra nie, sê vers 8. Hy het aangehou. Misschien klinkt het in ons cultuur voor ons baie vreemd. Ek sou kon dink dat hierdie man is lastig, hierdie man is oormoedig, hierdie man is ontydig, of hy is dalk selfs onsensitief. Jesus wil hiermee een baie belangrike ingesteldheid teenoor gebed vir elkeen van ons thuis bring. Voor God is heilige onbeskaamdheid nie swak maniere nie. Jy het reg gehoor. Luister, geloof klop nie liggies aan die deur nie. Geloof vra nie skaam of onseker vir iets nie. Onthou jy, een vrou het eenmaal by Jesus aangedring om haar dogtertjie, wat in die mag van een bose geest was, gezond te maken. En Jezus wou oenskynlik nie, hy het gelijk asof hy nie eens notitie neem van nie, maar sy het aangedring en aangedring en aangedring. Sy het later selfs in die stof voor hom gaan kniel. En die Bijbel sê vir ons, dat sy het nie opgehou, totdat hy geantwoord het nie. Die ou kerkvader Chrysostomus het dit prachtige skaamteloosheid genoem. En God neem nie aanstoot aan prachtige skaamteloosheid nie. Ons mag maar aanhou, ons mag maar onbeskaamd vra. Die Bijbel leer vir ons in die boek van Genesis, hoofstuk 18 vanaf vers 23, daar die verhaal van Abraham wat bij God pleit oor Sodom en Gomorra. Hoor wat sê die Bijbel? Abraham het toe nader gekom na die Here toe en gevra, sal u die regverdige saam met die goddeloses vernietig? Miskien is daar 50 regverdiges in die stad. Sal u die plek werkelijk vernietig? Sal u nie spaar oor 50 regverdiges daarin nie? U sal toch nie so iets doen en die regverdige saam met die goddeloos om die lewe bring nie? U sal toch nie die regverdige soos goddeloos behandel nie? Sal die regter van die hele aarde dan nie reg laat geskiet nie? Toe sê die Here, as ek 50 regverdiges in Sodom kry, sal ek die hele plek spaar oor hulle. Abraham het gesê, ek is maar net stof en as, en toch het ek gewaag om met die Here te praat. Sê nou die regverdiges is 5 minder as 50, sal u nie die hele stad vir 5 verdelg? Hierop die Here geantwoord, ek sal nie verdelg as ek 45 daar kry nie. Toe praat Abraham weer met die Here, miskien sal haar 40 gevind word, sê die, en die Here sê, ook oor 40 sal ek het nie doen nie. Abraham sê toe, maar moet toch nie kwaad word as ek nog een keer praat nie, Here, miskien sal haar 30 te kry wees. En die Heere sê, ek sal het nie doen as ek 30 daar kry nie. Maar Abraham sê, ek bly waag om met die Heere te praat, miskien word daar 20 gekry. En die Heere sê, oor 20 sal ek dit nie verdelg nie. Toe sê Abraham, moet toch nie kwaad word nie, Heere, ek wil nog een keer praat, miskien word daar 10 gekry. En die Heere sê, ook oor 10 sal ek dit nie vernietig nie. U hoor geloof. Geloof wat volhard, en hierdie volharding moet deursyfer na ons gelowige gebede. Jesus self prys dit in hierdie vers aan. Hy sê as te ware, moet jou nie skaam om aan te hou vra nie,
Was dit niet wat Abraham gedoen het, toe hy het gewaag het om met God te beding in sy poging om Sodom en Gomorra te spaar nie? Hy begin met 50 mense, toe 45, dan 40 en dan 30, 20 en tot hy uiteindelijk by 10 mense uitgekom het. Abraham het vir God gevra, sal u die stad spaar as dat ook net 10 regverdiges gevind word? Of wat van Jacob, daar by die Jabok rivier, wat met die man God self geworstel het en geweier het om hom te laat gaan, voordat die man hom nie sien nie. Dink maar aan die vrou, wie Jesus as 'n voorbeeld gebruik, 'n vrou wat by 'n onregverdige regter aangedring het en nie opgehou het voordat hy nie reg aan haar laat geskiet het nie. U sien, in die woord van die Here is daar talle sulke voorbeelde. Lukas 18 vers 7 sê, sal God dan nie aan uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep, reg doen nie? Sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir jou, hy sal hulle help en gou ook. So ons sien in die Ou en die Nuwe Testament, die Here geen twyfel gelaat het, dat hy die verhoorder van gebed is. Hy is nie net die aanhoorder nie, maar hy is die verhoorder van gebed. Dalk het hy Deuteronomium 4 vers 29 in gedagte gehad, toe hierdie verhaal vertel het, wat sê, as jylle die Here jylle God daar aanroep, sal hy jylle gebed verhoor, as jylle hom nader in onverdeelde trou. U sien, die gedeelte wat ons gelees het, en ons vind dit ook in Matteus 7, praat van vra en soek en klop. Vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra ontvang, en elkeen wat soek kry, en elkeen wat klop sal oopgemaak word. Watter mens onder julle sal vir sy seun 'n klip gee as hy 'n brood vra, of 'n slang as hy 'n vis vra? As julle wat sleg is dan weet, om vir julle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra. Alles wat julle wil hê, dat die mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Met hierdie verhaal kom Jesus eintlik en hy praat van hierdie man wat sy vriend onbeskaamd in die middernag gaan wakker klop om 3 brode te vra. Gee Jesus eintlik vir ons hier 'n riglyn oor hoe en wanneer ons moet bid. Hy sê, ons moet vra en soek en klop. In ons gebede moet ons die Here vra wat ons nodig het. Hy sal ons laat vind. Hy sal ons laat ontvang. In die Gees moet ons hom aanhou soek en aanhou soek en ons sal hom vind. Om te klop dui op 'n nog dringender en doelgerigte manier. Vra, soek en klop. Die een lei tot die volgende. Hierdie 3 werkwoorde is ook wat ons noem iteratief. Dit beteken, jy moet daarmee aanhou en volhou en volhard. Dit is nie iets wat jy maar 1 keer kry en verby kry en dan is dit verby nie. Dit word aanhoudend, voortdurend. Man, dan gee Jesus vir ons die, elkeen wat vra, ontvang, elkeen wat soek, vind, elkeen wat klop vir hom sal oopgemaak word. Dit moet ons verwagting wees wanneer ons bid. Dit spreek van hy geloof. Ons kan nie halfhartig en onseker na die Here toe gaan nie. Ons moet aanhou. Totdat, wanneer ons na die Here toe gaan, sal ons aanhou vra, aanhou soek, aanhou klop. Ek wil jou vandag sê, is dit omdat die Here moeilik te vind te speel, hy dalk wegkruipertjie met ons? Nee, hoegenaamd nie. Maar ons voel baie keer, weens verskillende faktore en omstandighede, en wanneer ons in verskillende gemoedstemming, voel ons ver van hom af. Soms moet ons in die gebed deur die omstandighede breek. Soms moet ons deur ons beperkinge breek, om te kom waar hy is, en waar hy nog altyd was. Deur hierdie verhaal wil Jesus eintlik vir jou en my kom sê, daar's 2 waarhede wat ons in gebed moet verstaan. Eerstens, ons mag maar vra. Ons mag maar met vrymoedigheid na hom toe gaan. Ons mag spesifiek wees. En tweedens, ons moet vasbyt. Ons moet aanhou. Ons moenie moedeloos raak nie, want die Here hoor ons. Kom, ek bid vir jou. Here, wat 'n voorreg
om vandaag in besonder saam met elkeen te kan bid. En ek wil bid, Here, dat u deur u gees geloof nou sal wek. Mag hulle in die geloof na u toe hardloop en vind. Mag hulle in die geloof na u toe kom en ervaar, u is die Here wat antwoord. Sien hulle raak, ontferm u oor hulle, Here. Wees hulle genadig, wees hulle barmhartig en antwoord hulle in Jesus Christus naam. En ons eer u daarvoor. Amen. Mag die Here jou ryklik seën. Man, ek wil jou aanmoedig. Hardloop naar die Here toe. Hou aan. Man, soek, bid, vra, klop, totdat die Here antwoord. Die Here is met jou. Jesus, U alleen is waardig. Aan U alleen kom toe al die eer, al die kracht, al die majesteit. Jesus, U alleen is heilig. Aan U alleen kom toe al die lof, al die mag, al die heerlijkheid. Daar is geen ander naam as Jesus. Daar is geen mooier naam as Jesus. Die